Ons beginsels. Matteus 23 vers 23 sê: Wee julle skrifkenners en fariseërs, skynheiliges, want julle gee tiendes van kruisement en vinkel en komyn, maar julle het die gewigtigste van die wet nagelaat, die reg en die barmhartigheid en die trou. Hierdie dinge moes julle gedoen het sonder om die ander na te laat. Die Nuwe Testament beklemtoon glad nie die kwessie van tiendes nie. Jesus het as getroue Jood die wet gehou en dus tiendes gegee, maar sy klem op die wet was anders. Hy beklemtoon eerder die wese van die wet, God se bedoeling daarmee en die gesindheid waarmee ons dit hou. Hier verkwalik hy die fariseërs wat tiendes van kruie afweeg, maar tog God se wil mis. Dit terwyl hy byvoeg dat die tiendes nie nagelaat moet word nie. Paulus verwys geheel en al nie na tiendes nie, maar hy bedien die nie-Jode wat tiendes nie geken het nie. Ten spyte hiervan lees ons in die vroeë geskrifte dat Christene wel maandeliks 'n tiende weggesit het vir gebruik deur die gemeente. Hulle het die Ou Testament dus as voorbeeld gebruik vir 'n Nuwe Testamentiese praktyk. Onthou, ons leef steeds in die Nuwe Testamentiese tyd en gebruik steeds die Ou Testamentiese tiende as 'n riglyn. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om op 'n Bybelgetroue manier na my tiende te kyk. Lei my deur U Gees. Amen. Die Here seën jou.